Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Ons Lily hond het verlede week babatjies gekry en ag julle, dis die mooiste klein hondjies. Maar dit is so interessant. Die eerste dag mag niemand naby daai hondjies kom nie. Lily beskerm daai honde met haar lewe. En daar's twee babatjies en sy het hulle so tussen haar bene gesit, haar voorbeentjies, en haar kop rus so op hulle die heeltyd. So jy mag nie naby kom nie. Sy pas haar kinders op. En toe so 'n paar dae verbygaan, dan raak sy bietjie gemakliker om gou uit die bed uit te spring en 'n draaitjie te gaan loop en bietjie op en af van te hardloop in die tuin. En dan as sy weer terug in die bed inklim, dan gaan klim sy net in haar bed in. En in moments, dan weet daai babatjie sy's in die bed en dan kruip hulle nader aan haar totdat hulle teen haar lyf is. En as hulle teen haar lyf is, dan koester sy hulle weer en sy bring hulle nader aan haar en sy laat hulle drink en ag, dis net die mooiste ding om te sien. So 'n mooi natuurlike ding van hoe hierdie hond kyk na haar babatjies. En ek kan nie anders as om daar te gesit het en gedink het vir myself, God is daar vir ons. En as ons nader aan hom beweeg, dan sal hy verseker nader aan ons beweeg. Jakobus 4 vers 8 sê so mooi, nader aan God en hy sal tot julle nader. Partykeer is dit nodig van ons om ook die eerste stap te neem en te sê, maar ek het nodig om tyd te maak om by God uit te kom. Ek het nodig om verhouding te bou, om my Bybel te lees. Want sien, die belofte wat Jakobus 4 vers 8 vir ons gee, is so groot om te sê, as jy 'n treetjie gee, kan jy weet die Here sal jou tegemoet kom. Baie keer dan sê mense vir my, dit voel of ek bid en die Here hoor my nie, dit voel of daar 'n muur tussen my en die Here is. En dan is my vraag, breek daai muur af. Kyk, wat is dit wat tussen jou en die Here staan, wat dalk jou skuld is, en beweeg nader aan hom, want hy sal altyd nader aan jou beweeg. En hy wil ons koester, hy wil ons naby hou, hy wil ons beskerm. Maar ons het nodig om 'n move te maak. Ons het nodig om te sê, Here, sorry, Here, help, Here, ek kan nie meer nie. Here, wees nie daar vir my. Mag jy in hierdie week daai ding besef en dat jy het nodig om nader aan God te beweeg. Maak tyd vir hom. Julle, ons dien so amazing God. God wat alles gemaak het, ken jou op jou naam. Mag jy in hierdie week net weer eens besef hoe special dit is dat hierdie almagtige God lief is vir jou. Ek hoop jy het 'n lekker daggie.